die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam, want berge mag wyk en heuwels wankel, maar my goeie tierenheid sal van jou nie wyk, en my vredeverbond nie wankel nie, sê die Here, jou ontfermer. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God, ons Vader, en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. I was made to walk with thee. Here I look for glory, treasure, and forsake the King of Kings. But mine is open, my Redeemer, though I fall, his love is sure. For Christ has paid for every failing, I am his forevermore. Mine was years in times of sorrow, darkness not yet understood. Through the valley I must travel, where I see no earthly good. But mine is peace that flows from heaven, and the strength in times of need. I know my pain will not be wasted. Christ completes his work in me. Mine was laid here as a stranger, pilgrim on the narrow way. One with Christ I will encounter, on and wasted for his name. But mine is longer for his banner, strong enough to last the war. And he has said he will deliver, save me to the golden shore. And my luck is to Zion's city, where beside the King I walk. For then my heart has found its pleasure, Christ is mine forevermore. Rejoice now, O my soul, for his love is my reward. Here is God, hope is sure, Christ is mine forevermore. Come rejoice now, O my soul, for his love is my reward. Here is God, hope is sure, Christ is mine forevermore. Rejoice now, O my soul, for his love is my reward. Here is God, hope is sure, Christ is mine
are born. Holy Mother, Christ is stranger, Christ is mine forevermore. Christ is mine forevermore. Christ is mine forevermore. Kom maar sit. Ek gaan vanoggend so 'n bietjie liturgie met julle doen. Ek gaan uit Eksodus 20, Ou Testament, vir julle lees, vir die van julle wat dalk verleer het om uit die Ou Testament so ietsie te lees. Maar so iets interessants, in ons tyd is dit dieselfde is. Baie mense is nog in Egipte en ons verlossing gevind het in Christus Jesus om oor te kom na die land Kanaan, na die beloofde land. Ons luister wat daar gebeur het. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of nie dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag. Hoor die mooi belofte. Van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam, of ek kan sê my woord gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly. Jy kan eintlik gebruik, nee, ons gebruik woorde, die Amerikaners is baie lief om in hulle films te sê, oh my God, nee, ons gebruik nie daai goed nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel, as dit geheilig is. Ons liggame het rus op nodig, nee. Een of ander tyd moet ons ook rus. Eer jou vader en jou moeder. Luister na pa en ma, nee. Dan sal jy lank bly woon in die land van die Here, jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuies teen 'n ander een gee, of leuns praat, nee. Jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, of 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Hoor julle, daar is goedjies, ons lees dis Ou Testament, dan praat hy van afgode, mense sê ons maak nie afgode en dis waar, maar baie keer maak ons van iemand 'n afgod. Nee, ons maak daardie een of daardie iets belangriker as wat die Here is. Nou ek het vanoggend, gaan ons weer die geloofsbelijdenis doen, maar ek gaan nog vir julle lees. Ek glo in God die Vader. Glo jy in God die Vader? Die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria. Glo jy dit so? Glo jy dit wat die kerk vir eeue bely, dat hy gebore is uit 'n maagd?
wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, sterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die gemeenskap van die gelowiges, die vergewing van sondes, die opstanding eendag van die vlees en die ewige lewe. Glo jy in die iemand? Glo jy dat daar na hierdie lewe nog 'n ander lewe is, 'n ewige lewe? 'n Lewe wat ons eendag vir ewig saam met ons Vader in die hemel gaan wees. Glo jy dit? Wat die kerk bely. Amen. Kom ons sing saam. Kom ons staan. Hier kom maar sit. Voordat vanoggend vir ons uit hierdie gedeeltes lees, alles is nog genietie voor, soos julle gehoor het, ons gaan live op YouTube. So ek sing nie graag hard nie, so ek weet nou nie hoe ons rondom dit gaan werk nie. Ek wil baie graag saam sing, maar die Here het my nou nie daai gawes gegee nie. Maar met die orkes, alles sal nog so met tyd, sal ons bietjie meer in die ding inkom, en dan sal julle dalk bietjie minder styf voorkom, want julle het vanoggend vir my so bietjie styf voorgekom, met die singery dalk bietjie weer loskom. Maar voor ek vir ons die 3 gedeeltes lees, Matteus 15 vers 21 tot 28, selfde gedeelte Markus 7 vers 24 tot 30, presies dieselfde ding, maar ek lees dit graag, want Markus en Matteus gebruik verskillende invalshoeke
oor die gedeelte en dan gaan ek begin met Jakobus 4 vers 8a. Maar kom ons buig ons hoofde. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg wat ons het om hier te mag by mekaar kom in 'n gebou, om te mag sing, en dat dalk vanoggend vir ons bietjie vreemd was, maar dat ons tog kon sing. En dankie Here vir die voorreg wat ek het om hier te mag staan en die woord te mag bring, dat ons kon opgestaan het, nog gesondheid het, ons kon nog asemhaal. Dankie daarvoor Here dat ons hier kan sit. En dankie vir daardie voorreg. En dankie Here vir die werking van die Heilige Gees. Nie 'n krag nie, maar 'n persoon. Die derde persoon in die drie-eenheid. Dankie o Gees van God, dat U bemoeienis maak met mense se lewens. Dankie Here dat ons afhanklik van U is. Leer ons Here al meer en meer wat dit is om totaal en al afhanklik van U te wees. In Jesus naam. Amen. Eerste gedeelte wat ek vir julle wil lees en die tema van vanoggend se prediking is: hoe desperaat is jy? Hoe desperaat is jy? Ek lees vers 8a. Nader tot God en hy sal tot jou nader. En dan gaan ek die eerste een wat ek graag wil lees, is die gedeelte uit Markus uit Rome. Miskien bietjie rond en bond, maar dit gaan oor dieselfde gedeelte wat in Matteus 15 staan. En ek lees daar vir julle vanaf vers 24. Jesus het hom gereed gemaak en daarvandaan weggegaan na die gebied van Tyrus toe. Daar het hy in 'n sekere huis tuis gegaan en hy wou nie hê dat iemand dit te wete moes kom. Tog kon hy nie onopmerklik bly nie. 'n Vrou wie se dogter van 'n bose gees besete was, het gou van hom te hore gekom. Sy het gekom en voor sy voete neergeval. Hierdie vrou was 'n Griek wat in Siro-Fenisië gebore is. Sy het hom gevra om die duiwel uit haar dogter uit te drywe. Maar hy het vir haar gesê: "Wag dat die kinders eers klaar eet, want dit is nie mooi om die kinders se kos te vat en vir die hondjies te gooi nie." Sy het hom geantwoord: "Here, die hondjies eet daar onder die tafel die kindertjies se oorskiet." Toe sê hy vir haar: "Op grond van wat jy gesê, kan jy maar huis toe gaan. Die duiwel het al klaar uit jou dogter uitgegaan." Toe sy by die huis kom, kry sy haar kindjie op die bed lê en die duiwel was al klaar uit haar uit. Dan Matteus 15 vers 21 tot 28. Maar luister nou, hoe stel Matteus dit teenoor Markus? Jesus het daarvandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. Baie dieselfde wat in Markus staan. 'n Kanaanitiese vrou, Markus praat nie van 'n Kanaanitiese vrou nie, wat in daardie gebied gewoon het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep: "Ontferm U oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n duiwel en dit gaan sleg." Maar hy het daar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra: "Stuur haar weg, want sy hou aan met skree hier agter ons." Hoor julle hoe desperaat was die vrou gewees? Jesus antwoord: "Ek is net na die verlore skape van die volk Israel toe gestuur." Maar die vrou kom kniel voor hom en sê: "Here, help my." Hy sê vir haar: "Dit is nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie." "Dit is waar, Here," sê sy, "maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle baase se tafels afval." "Mevrou," sê Jesus vir haar, "jou geloof is groot. Jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was die dogter gesond.
Vanoggend se tema is jy desperaat genoeg. Dit verskil van mens tot mens, van gelowige tot gelowige, en dit hang ook af van die omstandighede van ons lewens. Dit hang ook af van waar ek my as gelowige bevind. Wat se geestestoestand, wat is my toestand van my gees? Baie gelowiges, en ek lê vanoggend baie klem op gelowiges wat nie vervolg word vir hulle geloof nie, want dit is tog ons. Is gewoonlik nie altyd desperaat genoeg nie, want daar is altyd 'n plan om te maak, of daar is meer as een plan om te maak. En gewoonlik werk een van hierdie planne, want ons het 26 letters in die alfabet, en vir elke letter in die alfabet het ons altyd 'n plan. Ons nie vervolgde gelowiges se lewens is gewoonlik waar dinge 'n invloed oor ons het. Ons het dokters, ons het sielkundiges, ons het beraders, wat gewoonlik goed opgelei is, en ons maak ook gebruik van hulle. Daar kan ook op ander fasette van die lewe experts wees, soos die kinders dit sê, dat wanneer ons 'n probleem het, dan maak ons gebruik van hierdie experts in ons lewens. En ek glo die Here dit ook so bewerk, dat daar medegelowiges is, medemense wat daar in plek is, wat ons kan help, as ek byvoorbeeld bietjie geestelik sukkel in my lewe, daar is dinge in my lewe waarmee ek sukkel, dan gaan ek na 'n beraader, of 'n sielkundige, of 'n dominee toe, of as ek gesond is, siek is aan my liggaam, dan gaan ek na 'n dokter toe. Maar in so min gevalle, of in die meeste gevalle, is ons Christene wat nie vervolg word vir ons geloof, gaan ons na die experts toe om ons te help. En dan in 'n mate vind ons verligting vir ons omstandighede. Mense leer om te cope met verskillende fasette of probleme in hulle lewens. Ons leer selfs om positief, dis deesdae die woord wat baie gebruik word. Ons leer om positief te dink en nie negatief te dink nie. So 'n paar jaar gelede was ek jonk geweest. Daar in die Bosmanstraat jeugtuiste in die middestad van Pretoria. So terloops, dit waar ek vir Trisha ontmoet het. En ek was met ander jong mense in my ouderdom ook bevriend gewees, en daar was 'n ander jong dame, wat ook 'n vriendin van my was, wat 'n geweldige begaafde mens was. Ek hoor nou soos Pieter sê, hy luister, speel op gehoor. Wat klavier op gehoor gespeel het. Sy het aan die eksamens deelgeneem en sy landwyse kompetisies deelgeneem. Ek onthou ek het byvoorbeeld die een keer gesit wat sy vir ons 'n stuk wat sy 'n lied geluister op die radio en begin speel. Ongelooflik. Maar sy het een groot probleem in haar lewe en haar verlede gehad. Toe sy klein was, is haar ma vroeg van haar weggeneem. Toe trou haar pa met 'n ander vrou. En dis waar haar probleme begin het. Dit het op 'n stadium so erg gegaan dat sy op 'n stadium in Weskoppies, julle almal het seker al van Weskoppies. Die mense spot ons baie keer die groen dakkies.
Sy was op 'n stadium in Weskoppies opgeneem. Sy kon mense nie vergewe wat haar pyn in haar lewe gebring het, kon sy nie vergewe nie. En dan gee hulle vir ons, dan gee hulle vir die mense medikasie om die mense te help om met hulle emosies te cope. Of ons gaan na sielkundige behandeling toe. En hulle leer ons om met hierdie situasie of dit wat met my gebeur het te werk. En dan kom die slim geleerdes, waarvan die meeste nooit God se woord as basis gebruik nie. Want ons universiteite, ons inrigtings het ons slim gemaak. Het ons geleer uit mense se ondervindings, die wonderlike dinge wat in die mediese wêreld gebeur, die ontwikkelings wat daar plaasgevind het. Al die dinge wat deesdae gedoen kan word. Daar is sekere dinge waarvoor ons as mens 'n plan kan beraam of 'n oplossing vind om mense gesond te maak. En telke male moet die mens maar net weer sy beperktheid besef. Ek het beperkings en ek kan net soveel doen en ek is net tot soveel in staat. 'n huis se verf wat oud geword het en begin afdak en ek gaan na die ekspert toe. En hy sê vir my wat ek moet doen en ek koop al die produkte en ek gaan krap af en ek smeer op en ek maak die gate toe en ek verf die muur en die probleem is opgelos. My kar breek en ek kan nie self van die kar werk nie, maar ek gaan na die mechanic toe want die mechanic kan vir my help om my kar vir my reg te maak. As ek griep kry of ek kry 'n virus, dan gaan ek dokter toe en hy gee my medisyne of ek word in die hospitaal opgeneem en op drips en alles gesit om ons gesond te maak. Vir elke probleem is daar 'n ekspert en 'n oplossing vir die probleem. Maar dan kom daar 'n orkaan wat ons hier in die kus, in die ooskus van ons land tref. Ons kan niks aan die orkaan doen nie, maar al wat ons kan doen, ons tref voorsorgmaatreëls. En dan kom die orkaan en hy rig skade aan. En ons staan weer op. Ons kan nie die orkaan beheer nie. Kinders sit in huise waar huwelike gebroke is. Ek werk weekliks met kinders. Ouers kom nie meer kerk toe nie. En baie van daai kinders sit in enkel ouerhuise. En baie van daai kinders sit binne in daardie gebrokenheid. En omdat hy nog dalk nog te jonk en te klein is, hy weet nie wat om daarmee te maak nie. En baie keer kry ons dat die kinders anders reageer, of baie stout is, of gedragsprobleme ontwikkel, as gevolg van dit. Nou moet daardie kind cope met hom of haar omstandighede. En dan ontwikkel hy gedragsprobleme, soos ek gesê het. En so is dit baie keer in ons lewe op, dat daar iets met ons gebeur, maar ons kan nie cope met hierdie ding en dan ontwikkel ons gedragsprobleme
in ons lewens, of daar ons reageer anders, of ons sukkel om met hierdie dinge te cope. Die kind word verwys na 'n sielkundige of terapeute of beraders by die skool wat daar op deesdae is. Of het raak naderhand so erg dat hierdie kind getoets moet word en dan nog pilletjies en allerhande goed kom, of hy word na 'n ander skool toe verwys. En hulle sit hom op medikasie om die gedragsprobleme te onderdruk. Dit help tot 'n mate vir die kind, maar die probleem is nie opgelos nie. Net soos hierdie jong vrou met wie ek 'n bietjie 'n pad geloop het, op die ouene in Weskoppies geëindig het, 'n ongelooflike talentvolle mens. Maar vir die res van haar lewe het sy so gebly, omdat sy nie by vergifnis uitgekom het. En eintlik al wat hier gebeur is, die simptome van dit word behandel. Maar die probleem, die kern van die probleem, word nooit aangespreek nie. Ek wil dit amper so beskryf, my ma het op 'n jare gelede huisdokter gehad, wat later 'n professor hier by Tikkies geword het, wat gesê het, baie dokters spreek net die simptome aan in plaas van om die probleem te soek, sodat die probleem aangespreek kan word. So 'n paar jaar gelede, ek en die Trisha was nie baie lank getroud nie, het was 'n aandiens in die Evangelies Gereformeerde Kerk na Waverley, Pretoria, en die dominee stel hy was op daai stadium toe afgetree. Ek weet nie of die oom leef nie, hy was 'n brigadier-generaal in die vorige weermag gewees. Toe hy begin praat het, toe sê hy sy werk was sielkundig van aard in die weermag gewees. 'n hoogsgeleerde man, 7 grade gehad, 7 verskillende universiteite, uit 1 graad in sielkunde in Beijing in China werk. Maar wat ek kan nie onthou wat hy alles gesê het daardie aand nie, maar wat my geweldig getref het van wat hierdie geweldige geleerde man gesê het, en die Bybel so in sy hand gevat en gesê, die meeste sielkunde werk nie. God se woord werk. 'n Man met 7 grade agter sy naam. Ek het al die video vir mense gewys. Vertel daarvan, daar's 'n Amerikaanse gospel sanger met die naam van David Mees, dalk het van julle al van hom gehoor. Dalk het nie van julle nog nie van hom gehoor, maar ek vertel graag 'n moment uit sy lewe. Hy het gesê hy was 10 jaar oud gewees en sy pa was 'n volslae alkoholist gewees. Maar sy pa het hom gehaat, sy eie pa het hom gehaat. Sy pa was eendag dronk gewees. Toe druk hy 'n pistool teen David Mees se kop en hy wou doodskiet. Sy ma moes stoei om hom daarvan af te kry. Later in sy lewe kom hy tot bekering. Talentvolle sanger en hy maak duisende Christelike albums. Maar hy sê elke keer, dan kom hierdie ding op van sy pa, dan sy van vooraf haat hy sy pa. Hy vertel van dat hy beraders gaan besoek, hy was by terapeute, hy het boeke gelees, hy het alles gedoen. Alles gedoen wat hy moontlik kon, maar niks het gehelp nie, want as dit net vir 'n ruk beter gaan, dan ons emosies ry ons baie wipplank met ons. Dan is die haat maar net weer daar. Hy het gesê tot op 'n dag dat hy besef het,
Hy het al hierdie goed weggeskryf en hy het God se woord gevat en hy het gesê, ek sal van nou af 'n tyd inruim saam met die Here, sy woord. En ek sal aanhou en aanhou totdat die Here my antwoord. Jakobus 4:11 sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. En dit het 'n paar maande gegaan, hy het volhard aangehou en een aand toe droom hy. En hy sien die Here in sy droom en die Here sê vir hom, David, you have never forgiven your father. Hy sê maar get, die Here sê, you have never forgiven your father. En die Here wys vir hom, vat hom terug en hy sien sy pa toe sy pa 'n kind was. Selfs so 'n pa gehad het wat 'n volslae alkoholist wat hom ge-abuse het. Toe hy sy pa sien. En toe die Here dit vir hom wys, toe kon hy vergewe. Toe kon hy vrykom. Baie mense sê, ek het vergewe, maar ek vergeet nie. Ek kan dit nie vergeet nie, want dit kom altyd op. Weet julle wat's waar? Dit wat met jou gebeur het, is in jou geheue, dis die waarheid. Die Here Jesus, en dit staan in Johannes wat sê, eers as die Seun jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Hoe desperaat is jy? Hoe desperaat is jy om verlos te word? Ek vertel het in my eie lewe gebeur het, ek kon vir jare die mense vergewe het, en totdat die Here vir my eendag, ek het dit al vertel, dalk is daar van julle wat dit nog hoor, eendag in daai hoë gebou in Pretoria se kampus, Tikkie se kampus, 22ste vloer in daai huisbak op die grond vasgekeer het, en gesê, nou vergewe jy. Toe kon ek vergewe, toe kon ek vrykom daarvan. Ek onthou wat met my gebeur het, maar daar's 'n groot verskil. Ek is vry. Selfs wat met David Mees gebeur het, hy het vrygekom daarvan, hy kon sy pa vergewe. Nie omdat die simptome behandel was, maar omdat die Here by die kern van die saak uitgekom het. Dis kom ek sê, ons lewe in hierdie slim tyd. Slim tyd. Mense op medikasie sit, om alles te onderdruk. Maar daar kom nie by die probleem uit nie. Mense kry nie verlossing. Wanneer hy verlossing bring, dan bring hy vryheid. Dan kom ek los van my verlede. My verlede is in my geheue, maar hy vind verlossing plaas. En daar's geen mens, maak nie saak hoeveel grade hy het nie, wat jou kan verlos daarvan. Net die Here Jesus. 2000 jaar gelede was daar 'n tuin in die naam van Getsemane gewees, waar die Here Jesus op sy knieë bloed gesweet het en sy wil aan sy Vader oorgegee. 2000 jaar gelede was daar die man van smarte wat aan die kruis gehang het. Sy bloed vergiet het sodat jy volkome vry kan word van sonde, van jou verlede,
2000 jaar gelede na Ryder in die graf opgestaan, sodat ek en jy 'n vol lewe in Christus kan hê. Nie 'n lewe wat deur die duiwel bekrippel kan word nie. Want hy het aan die kruis het hy die mag van Satan gebreek. Daar staan, weerstaan die duiwel sodat hy vir jou kan wegvlug. Maar nog steeds is daar 'n pilletjie of 'n metode of 'n inrigting of 'n universiteit met kursusse om mense se kennis te vermeerder. Maar tog is daar net meer gebroke huwelike en kinders wat onder hierdie gemors iets van hulle lewens moet maak. Tieners selfmoorde wat toeneem, gesinsgeweld, mense wat saam bly, so kan dit aangaan. Ons leef in 'n tyd van kennis, kitsoplossings, 'n pil vir elke probleem. En tog is die kruis nergens. Tog is dit wat die Here bewerk het 2000 jaar gelede om vryheid te bring, nog steeds daar, maar die mense het net te slim geword. Alles raak net erger, sê baie van ons ou mense. Dit was so anders in ons tyd gewees. En ons soek oplossings vir ons probleme, en tog raak dit net al hoe erger, want die simptome word behandel. Maar dit wat die siekte veroorsaak, of dit wat die seer gebring het, of dit wat die sonde gebring het, word nooit behandel nie. Ons het metodes en pille uitgevind, en in 'n mate help dit vir mense. Maar daar's gevangenskap. Solank as dat daardie persoon, daardie ander een nie kan vergewe nie, bly jy in gevangenskap. Christus het gesterf vir daai sonde wat reggemaak en bely word. Christus het daarvoor gesterf. Ons moet breek met ons verlede. Ons soek vir oplossings. Ek wil vir julle sê, daar's een volmaakte oplossing. Dis by die kruis. Dis met sy lewe betaal, sy bloed wat gevloei het. Die volmaakte offer. Die volmaakte lam wat in my en jou plek geslag is. Vir my en vir jou te kon vrymaak van dit. Eers as die Seun van die mens gekom het, sal hy julle waarlik vrymaak, en die Seun van die mens het gekom. En vryheid is daar in Christus Jesus, jy moet kom, net soos jy is. En erken dat ek niks sonder hom kan doen nie, dat hy dit vir my kan doen. Is jy desperaat genoeg? Het jou dinge, jou lewe jou al so gedryf, dat jy nie meer kan nie? Is jy desperaat genoeg om dalk iewers in hierdie week of in die tyd vorentoe met jou probleem, jou stilte tyd in jou kamer, 'n dag te gaan afsonder, en die Here se aangesig te gaan soek?
Kyk die geskiedenis van Israel. Daar's verskeie gedeeltes in die Ou Testament wat sê en die Here het Israel getoets om te kyk of hulle met hulle hele hart is. Dis baie keer vir my soos hierdie mense wat op straat bly eendag met 'n pastoor of 'n vader daarvan Durban gepraat het gesê hy het nood. En dan kom hy om 'n tydelike fiks te kry. En dan het hy die fiks, maar die probleem is nie weg nie. En dan gaan dit goed vir 'n rukkie. En dan is die probleem weer daar. Moses was 40 dae, 40 nagte op die berg. Voor die Here hom teruggestuur het met die 2 kliptafels. Daar's nie so iets soos 'n kitsoplossing. Daar's 'n volmaakte oplossing. Dis by die kruis. Dis hoekom ek jou vanoggend gevra het, hoe desperaat is jy? Is jy regtig desperaat? Dat die Here jou moet vrymaak. Derek Prins, die van julle wat al van hom gehoor het. Luister, 'n kort videoklip wat hy vertel het. Vir jare het hy berading gedoen. Dag in sy lewe gekom wat hy met 'n huwelikspaar gesê het. Sê hy vir die man, die Here sê in sy woord, jy moet jou vrou lief hê. Jy is ongehoorsaam aan die woord van die Here, jy het nie jou vrou lief nie. Sê vir die vrou, die Here sê in sy woord, jy moet onderdanig vir jou man wees, jy is nie onderdanig vir jou man. Jy is ongehoorsaam aan die woord van God. Jy weet wat in die woord staan. Sê hy vir hulle gaan weg. As julle desperaat genoeg is, kom terug. God se gees is sagmoedig en geduldig. En hy gaan nie vir jou help totdat jy desperaat genoeg is om na hom toe te kom nie. Jy kan help. Die ou Halleluja lied wat sê, my al is op die altaar en wagtend op sy vuur. Nie die vuur wat ons brand nie, die vuur wat ons kom skoonmaak van binne. Het dit dalk tyd geword, dalk is jy vanoggend op 'n punt in jou lewe wat jy desperaat is. Dalk is die mense wat hier so sit te hoor wat ek sê, maar nog nie desperaat genoeg is nie. As jy desperaat genoeg is met die Here, gaan jy ernstig genoeg wees. Die Here laat nie met hom spot nie. Ek moet desperaat wees dat hy my kan help. Ernstig wees met hom. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Ek wil vra, terwyl jy net so daar sit, is daar enige iemand wat die behoefte het dat ek vir jou bid, my aandui met 'n hand, met die opsteek van 'n hand. Okay. Net soos jy daar sit. Here, jy het hande gesien vanoggend. Jy het mense vanoggend gesien wat desperaat is. Wat nie meer weet waartoe om te gaan nie. Jy sê in die woord, as ons tot U nader, dan sal U tot ons nader. Dis my gebed, Here. Dat U vir hulle wat hulle hande opgesteek het, dat U
en hulle desperaatheid tot U sal nader. U daardie begeerte op hulle harte sal druk. Daai tyd saam met U te gaan soek. En nie op te staan totdat U gekom het. Ek loof en ek prys U daarvoor. In Jesus naam. Amen. Daar sal geleentheid gegee word vir offergawes. Ons het vanoggend net so 'n paar afkondigings. Die week was dit die Jungle Sale en die gemeenskapsmark wat gister plaasgevind het. Nou ja, gisteroggend was dit baie koud. Ek weet nie wie van julle nie, maar dit was vroeg baie koud geweest. En vir die van julle wat daar was, baie dankie vir julle wat getroue handewerk gedoen het. Dankie vir julle almal daarso vir die bydrae. Ons is die Here altyd dankbaar vir wat inkom. En dan herinner ek julle aan volgende Sondag is nagmaal. Volgende Sondag het ons nagmaal hier. Ek wil julle vra om jouself ooreenkomstig dit ook voor te berei. Voorberei te kom na die nagmaalsdiens toe. En dan komende Dinsdag is daar 'n dagbestuursvergadering, 8:00. Ek vra net dat julle vir ons voorbidding sal doen en dankie vir julle wat getrou bid. En dan ja, Antoinette. Julle kan vorentoe kom, maar Antoinette het ook 'n afkondiging. O ja, Maranatha volgende Saterdag, né? Dan is daar komende Saterdag is daar Maranathas. Ons nooi al die, wat moet ek sê, hersblare. En die wat, wat ek sê, die van julle wat wil opkom, want ek en Trisha gaan in elk geval, en ek dink Susan kom op, nee, ja, Susan gaan op. Ons sê maar oor 50, want die wat oor 60 is raak al moeder. So die van julle wat oor 50 is, julle kan ook maar kom. Dis baie welkom. O ja, voor jy gaan. Kermis. Wanneer is die kermis? Dankie.
26 Oktober. Die van julle wat nog goedjies wil gee, mense asseblief, vra vir jou kerk, jou diaken in jou wijk, hulle sal vir julle sê wat ons nodig het. Kom ons raak aktief. Kom ons raak betrokke binne dit, en kom ons gee, die van julle wat nie iets wil gee nie, kom gee geld. Ons kan die geld ook gebruik. Ken julle die ou grappie wat sê die NG. En hulp sê daar. En hulp. Dawie sê en hulp. Hulle wil geld gee, kan hulle ook help. Kan hulle kom help? Ja. Daar is nou 'n paar mense. Weet julle, ek wil vanoggend nie beklei. Ek dink vanoggend het ek in liefde ook gepraat. Partykeer is dit vir my moeilik as leraar. En omdat ek seker in 'n pastoreel groot geword het. My pa het gesê die dag toe hy afgetree het, as daai een ding is wat hy nie meer doen nie, is dit kerkraadsvergaderings en om bazaars te reël. Hy woon nou die bazaars by. Maar ek wil vir julle regtig vra, weet julle mense, ons is 'n gemeente. Ons is nie 'n gemeente wat net uit individue bestaan. Ek verstaan daar is mense wat werk, of jy die goed, of mense daar goed. Maar as jy kan, gooi jou gewig ook in die gemeente. Kom help ons asseblief. Kom gee jou ook jou gewig. En kom help ons ook asseblief. Baie dankie. Antoinette, jy kan eers gou sê wat jy wil sê. Nou, net weer 'n vraag. Einde September het ons mos daai Heritage-dag gereël deur Erfenisdag, né? Erfenisdag. CPF het 'n braaidag gereël. Ek wil graag almal uitnooi as dit hier moontlik is om ons daar te kom bywoon en ons welkom julle eie vleisie te bring en te braai en gesellig saam te verkeer, maar ook terselfdertyd, die van julle wat graag dis die wat jy daar wil opslaan en kreatiewe goedjies daar wil verkoop. Al wat ons vra is R150 vir jou staankraggie vir die dag. En wat jy maak uit jou goedjies uit vir die dag, is alles in jou sak. Ons aanvaar nie skenkerings nie, want omdat ons 'n vrywillige gemeenskapsdiens is, doen ons alles gratis met liefde vir die gemeenskap. Maar my versoek is net, as julle graag ons wil ondersteun met julle tafeltjies daar te kom opslaan en die geldjie gaan vir die buurtwag mense wat patrollies ry in die nag. Ons vra nie petrol nie mense, ons vra geen fondse vir al daai dingetjies nie. Wat ons doen ons uit ons sak uit en ons doen dit uit die liefde vir die gemeenskap om almal veilig te hou, sodat almal veilig en rustig kan slaap. En dan is daar ook 'n versoekie mense, ons weet daar's baie dinge in die land in die gang. Asseblief, ons moet nie paniekerig geraak nie. Ons bly op hooggereedheid dat aangaan. As daar dinge is, dan ons wel verwittig. En ons sal vir julle tydig vroeg genoeg laat weet, plekke om te vermy. Maar as jy iets sien, iets gevaar, kontak julle mense, sê vir hulle, sodat hulle bewus is van die dinge en dat ons nodige selfs in die mense daar kan kry. Om te sorg dat die dinge gekeer word voor dit plaasvind. En ek vra ook al die boodskapies wat op Facebook en op WhatsApp rondgestuur word, mense asseblief stap dit saak, dit sal nie paniek. En dit is nie wat ons heiligheid nodig het nie. Maar tog my versoek is ook getrou die Here. Want dis iemand tog om as dit is. Baie dankie. Johan voor verjaarsdag, né? Ek weet Bian verjaar donderdag, by Bian. Sal nog iemand? Aha. Nee, ek verjaar nie die week nie. Ja, dat is nog in hierdie maand, ja, dis waar.
Kry ons koek doen. Jy gaan op die gemeente gaan my koek bring. Julle is te veel. Ja, kom ons staan. Kom ons staan, dan sing ons eers die verjaarsdag, dit daar is nog dalk wat nie hulle hande wil opsteek nie. Lord, hear me sing, oh, oh, oh. Infants I sing, oh, bless all. Give up the feeling the mercy. Oh, hear me sing, oh, happy. I sing of my peace and glory, thank all upon me, the all and roasted, underneath the works I could and cried the fear. And the Lord the heart behind the all my dear, I is more than I Lord, oh praise, oh hallelujah. Lord, oh praise, oh hallelujah. Lord, oh praise, oh hallelujah. I is more than I ever feel. Jesus is the mother of my son. I stand young and means nothing but love all to heart. I swear that I so small and I defile to praise the Lord. I see rocks for dear star. Lord, praise the hallelujah. Lord, oh praise the hallelujah. Lord, oh praise the hallelujah. I see lost my dear star. Dear Lord, was lovely, take your wonder of my word. Last I sang is love of common, it will dance with their word. Only if a deed were written, once I would more not true, once I would saw the star. Lord, oh praise, oh hallelujah. Lord, oh praise, oh hallelujah. Lord, oh praise, oh hallelujah. Say words of heaven's heart. Say words of heaven's heart. Say words of heaven's heart. Geliefdes, mag die genade van die Here Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker, en die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die inwonende Gees, by julle almal wees. Amen.
Take that comfort away, and all the away. Take this monster won't you fight a faster. Take this softer your guilty person back on you. Take this older your shakes of all and God you. Underneath, heart and failure, make it undo. Why can't you crown this failure? Forgive my leader, make it go down, and this all they know. Take this old down, what that this can show. Take this work on you, what that will you not see. Take this baby, and may you give my love to you. You see my holy in the softly of me to be. Underneath, all in failure, make it come you, but at your crown, this failure, only failure, make it go down, and this all they go.